Partykeer wonder 'n mens doodgewoon, wie is ek? Wie is ek? En daar's soveel plekke in die woord, in die Bybel wat die Here vir ons kom sê, weet jy, in Christus is jy 'n nuwe mens met 'n nuwe toekoms, met nuwe hoop. Is jy 'n nuwe mens wat vrygespreek is en wat vry kan leef. Maar dan kom sê hy, en dis waarop ek wil stil staan by hierdie geleentheid, in Matteus 5 vers 14 tot 16, kom sê hy vir jou 'n belangrike ding. Julle is die lig vir die wêreld. Ek en jy is die lig vir hierdie wêreld. Hoe lyk hierdie wêreld? Hoekom hierdie pragtige beeld van lig? Hierdie wêreld is donker. Hierdie wêreld is propvol duisternis. Ons sien dit in die nuus elke dag. En nou kom die Here en hy sê, jy is lig. Johan, jy is lig. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander. So nog ietsie verder. Ons is 'n lig op 'n lampstander. Ons is nie 'n lig sommer net hier onder op die grond nie. Ons is 'n lig op 'n lampstander. En dit gee lig vir almal in die huis. En hierdie woord huis kan jy nou vat, jou huisgesin, jou vriendekring, daar waar jy werk, daar waar jy leef, daar waar jy beweeg. Jy is 'n lig op 'n lampstander en jy gee lig vir die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien. Vir my die mooi van hierdie vers is, ek weet ek is nie die lig nie, ek weet Jesus is die lig. Maar ek moet toelaat dat Jesus se lig deur my skyn in 'n donker wêreld. Ek weerkaats die lig van Jesus in hierdie donker wêreld. So ek en jy is eintlik lig weerkaatsers. En hoe doen 'n mens dit? Hier staan dit in hierdie vers wat ek sopas vir jou gelees het, dat hulle julle goeie werke kan sien. Ons doen nie goeie werke om in die hemel te kom nie. Nee, omdat ons Jesus ken, omdat ons in 'n verhouding met God staan, laat ons toe dat sy lig in ons en deur ons skyn. Weerkaats ons die lig van Christus in 'n donker wêreld. En daarom is dit altyd vir my so sleg wanneer gelowiges, Christene, kinders van die Here, bang is in hierdie wêreld. Bang is vir duisternis, bang is vir donker. Mense, donker moet jou opgewonde maak. Duisternis moet jou opgewonde maak. Hoekom? Want ek is lig. Ek is lig. En lig wen altyd teen duisternis. Want dis Jesus wat die lig is en dan in my en deur jou skyn in hierdie wêreld. So kom ons raak opgewonde vir 'n slag hieroor. Nie bang of benoud nie. Kom ons raak opgewonde oor 'n donker wêreld en 'n duister wêreld, want ek en jy kan en moet en gaan die lig wees op 'n lampstander wat die huis gaan verlig. Kom ons gee lig vir Suid-Afrika. Lekker dag. Fantastiese week vir jou.